Welkom bij Kosmeester Kortus. As deel van Shiraz Suid-Afrika se 7 dae van wildsvleis en Shiraz, het Kosmeester Kortus in Oranje Rivier Wynkelders besluit om vandag 'n wonderlike dis aan julle te bring om hierdie ongelooflike Oranje Rivier Wynkelder omstaan Shiraz tot perfectie te komplementeer. Vriende, wanneer het by wildsvleis kom, het dinge verander. Dinge het verander en ons doen die wild op 'n lekker moderne manier. Ek gaan vandag vir ons 'n heerlike stukkie gemsbok lendeskuif, sowel as 'n stukkie van die gemsbok se kruiskuif heel oor die kolebraai. Ons gaan dit so wat medium braai sodat ons die lekker vog binne in die vleis gaan behou en dan gaan ons 'n heerlike saus maak om hierdie gereg tot perfectie te komplementeer. Terwyl ons vir die vuur wag om uit te brand, gaan ek lekker olyfolie vat en oor die vleis gooi. Ons gaan dit aan beide kante doen, dit lekker insmeer en ek gebruik in hierdie geval sommer van die braaimeester geur vleisbisserye waarmee ek hierdie lieflike vleis geur aan beide kante. Jy kan natuurlik nou ook sout of swartpeper as 'n alternatief gebruik. Dit kan nou vir so wat 30 minute staan waarna ons dit lekker gaan braai. So ons gaan 'n lekker pepersous maak om hierdie gereg te komplementeer. Daai lekker pepersmake en Shiraz gaan so fantasties saam en die romerigheid van hierdie sous verleen 'n bietjie rykheid aan daardie wildsvleis wat soms 'n bietjie maar is en 'n bietjie min vet het. So al wat ons vir hierdie lieflike sout nodig het is 50 gram botter, 1 ui opgekap, 500 ml room, dan gaan ons so wat 5 eetlepels gedreineerde groenpeperkorrels gebruik, 10 ml kruie van jou keuse, pietersielie is ideaal, maar ek het in hierdie geval sommer gemengde kruie, sout en peper volgens smaak, en ook so wat 3 tots van hierdie bonstaan brandewijn van Oranje Rivier Wynkelders, of 'n brandewijn van jou keuse. So ons begin onmiddellik en ons sit die botter in die kastrol sodat dit kan smelt. Ons kan nou die uie byvoeg, en terselfdertyd ook die groenpeperkorrels. Ons gaan nou met hierdie proses aan totdat die uie, sowel as die groenpeperkorrels, sag is. Die uie en die groenpeperkorrels is nou lekker sag, dis so wat 5 tot 10 minute later, en ons kan nou die res van die bestanddele bysit. Ons voeg onmiddellik die room by. Ons voeg die kruie by. Terselfdertyd kan ons die heerlike brandewyn byvoeg. En nou kan ons net sout en peper volgens smaak bysit. Net 'n bietjie swart peper. Ons gaan hierdie sousie nou tot kookpunt bring en hom afkook tot hy lekker dik en romerig is. Ons gaan hierdie vleis nou lekker medium tot medium rare braai. Hy moet so wat 60 grade met 'n thermometer aan die binnenkant wees. Ek self gebruik nie 'n thermometer nie, maar as jy onseker is, kan jy dit doen. As hierdie vleis medium rare is, is dit ook fyn, want agterna gaan ons die warm saus bo oor die vleis gooi en dit gaan lekker in hierdie heerlike vleis intrek en op die manier ook die vleis 'n bietjie harder maak. Ek gaan hulle nou een keer goed braai aan elke kant. Dis 5 minute later en ek gaan hierdie vleis nou omdraai. Kyk net hoe fantasties lyk dit. Ek gaan dit nou vir 5 minute aan hierdie kant ook braai. Dit is 10 minute later, ons kan sien hy thermometer is tussen 55 en 60 grade en dis tyd dat ons hierdie vleis afhaal en in 'n bak sit dat dit kan rus vir 10 minute met die bak. Hierdie saus is so pas klaar, dis ryk, dis dik en dit is absoluut kookpunt. Ons gaan nou sommer onmiddellik die vleis sny, waarna ons die saus oor die vleis gaan gooi. Hierdie is het geheimpie wat ek in Italië geleer het en dis absoluut uiters voortreffelik. Ons sny die vleis in dun skyfies en dan pak ons hulle in hierdie bak. Kyk net hoe pragtig pink is dit steeds aan die binnenkant. Die bak is gepak met die vleis aan die onderkant en dit is nou tyd om hierdie warm saus oor te gooi. En dit is tyd om op te dien. Ek kan nie wag om hierdie fees te geniet nie, maar voor ek dit geniet, onthou Shiraz Week Suid-Afrika,
Geniet je ras, geniet wildvlees. Kijk ook uit voor mijn volgende episode waar ze bietje in die Kalahari gaan jag op Karoo en Kalahari kosstories. Kom ons broer hierdie feestmaal. Wat een ongelooflijke feest. Probeer gerus om te experimenteren met wildvlees en sharaas. Cheers.